Goeiemôre Graad 11s en baie welkom by klas 21 van lewensoriëntering. Nou ons almal het hierdie jaar begin met verskriklik baie doelwitte en vir onsself doelwitte gestel in kwartaal 1 en toe vat hierdie jaar 'n hele ander draai. So vandag gaan ons weer bietjie na doelwitstelling kyk en dat jy net weer nuwe doelwitte kan opstel vir die jaar vorentoe want so baie het nou verander en ek dink ons almal weet nie eers meer op watter pad ons nou is nie. So ons gaan 'n bietjie daarna kyk vandag. Nou, soos jy weet, die stel van doelwitte help jou om te weet waar jy op pad is. Dit kan jou help om jou drome te verwesenlik en om sukses te behaal in take en projekte deur middel van beplanning. So ons gaan nou, ek gaan nou vir jou net 'n videoetjie laat speel oor doelwitte. Um so kyk gerus nou na, na die video. Doelwitte. Sodra jy op jou visie besluit het, moet jy doelwitte vir jouself stel wat jou sou help om die visie te bereik. Soms stel jy dalk doelwitte wat goed en sterk klink, maar wat dalk te groot of te ver in die toekoms is. Byvoorbeeld, dit klink goed om te sê ek wil 'n betekenisvolle lewe lei. Maar wat beteken dit werklik? 'n Betekenisvolle lewe kan verskillende dinge vir verskillende mense beteken. Dit is nie 'n nuttige doelwit nie, omdat jy dit nie kan meet nie, en dit is vaag om jou te inspireer om aan die gang te kom. 'n Doelwit is iets wat jy kan meet. 'n Doelwit soos om ongeletterde mense te leer lees, is spesifiek en meetbaar. Dit is agter 'n groot doelwit. Dit sal jou eede laat voel as iemand jou vra wat jy met jou lewe wil doen. Maar dit beteken nie dat jy tans iets doen om die doelwit te bereik nie. Ons moet dus hierdie langtermyn doelwit opbreek in iets wat jy binne die volgende paar maande mee kan begin. Iets soos om vrywillig as 'n assistent by die plaaslike volwasse basiese onderwys en opleiding college te werk. Of jy kan 'n korttermyn doelwit stel. Iets waarmee jy dadelik kan begin, soos om my klein sussie en haar vriende twee keer 'n week te leer lees. Dit is 'n goeie doelwit. Aangesien jy binne die volgende week maklik sal sien of jy hierdie doelwit bereik het of nie. Dit is die eerste stap wat dalk eendag na jou groot droom van 'n betekenisvolle lewe sal lei. So, wat moet jy doen om hierdie kortermyn doelwit te bereik? Kry 'n plek waar jy tyd met jou studente kan bestee. Praat met jou ouers en hulle ouers oor jou planne sodat hulle nie ander reëlings gedurende daardie tye tref nie. Maak ook seker dat hulle iets het om te lees, soos 'n biblioteekboek of 'n tydskrif. Ten spyte van al jou deeglike beplanning, werk dinge nie altyd uit nie. Wat nou? Dink eersstens oor jou plan of doelwit. Is dit realisties? Moet jy dit 'n bietjie verander nou dat jy weet wat gaan vir wat? Miskien kan jou sussie se vriende nie die leesessies bywoon nie, en is 'n individuele leesessie dalk 'n beter idee? Tweedens kan jy alternatiewe oorweeg. As jou sussie regtig nie haar vrye tyd met 'n leesboek wil bestee nie, kan jy haar iets anders laat doen waarvan sy hou, so teken en dan byskrifte by haar tekenings sit wat sy hardop moet lees. So sal haar houding teenoor lees geleidelik verander. Derdens is dit dalk nie nodig om jou doelwitte te verander nie. Jy moet dalk net meer volharding en deursettingsvermoë aan die dag lê. Moenie opgee om jou doelwitte te bereik as hulle vir jou belangrik is nie. As jou sussie nie wil lees nie, moenie opgee nie. Dit is heeltemal te, te belangrik vir haar toekoms om goed te kan lees. Onthou, moenie wag dat die lewe gebeur nie. Laat dit gebeur. Goed, nou daar is 'n paar dinge wat jy in gedagte moet hou, uhm wanneer jy doelwitte stel. Onthou eersin dit eersin dit is baie belangrik om 'n doelwit te bereik gaan deursettings vermoë en volharding bevat. Um dit gaan nie net van self gebeur nie, dit is harde werk. Nou wanneer jy jou doelwit gestel het, het jy 'n plan van aksie nodig. En hier is 'n paar bullets wat jy kan volg. Eersin skryf die voordele van die doelwit wat jy wil bereik neer sodat jy jou kan motiveer. Dan stel 'n sperdatum vas om jou doelwitte te bereik en skryf die datum neer. Dan maak 'n lys van hinder, hindernisse wat jy moet oorkom en wat in jou pad kan dalk staan sodat jy enige ehm um, hindernis wat na jou pad toe kom kan oorbrug. Dan identifiseer die mense en groepe met wie jy sal moet saamwerk om jou doelwitte te bereik. Maak 'n lys van vaardighede en kennis wat jy nodig het om jou doelwitte te bereik. En dan laastens stel die nodige plan van aksie daar om die doelwitte te bereik. Ehm um, hier is 'n voorbeeld, bietjie later in die les is hier 'n voorbeeld van 'n plan van aksie wat jy kan gebruik wat jy weer doelwitte vir hierdie jaar wat oorbly kan opstel. Nou soos jy geleer het, daar is 3 tipes doelwitte. Jy kry korttermyn doelwit, mediumtermyn doelwit en langtermyn doelwit. Nou jou korttermyn doelwit is iets wat jy binne 'n dag of 'n week kan bereik. En ehm um, jy moet hierdie korttermyn doelwit bereik sodat dit na 'n mediumtermyn doelwit toe kan lei. So moenie net aan 'n korttermyn doelwit aan homself dink nie. Partykeer is dit net 'n stappie om 'n mediumtermyn doelwit of 'n langtermyn doelwit te bereik. 'n so mediumtermyn doelwitte is wat jou dalk so 'n maand gaan vat en dan langtermyn doelwitte is wat jou jare kan vat om te bereik. So as jy byvoorbeeld sê jy wil die toets wat jy môre skryf deurkom, dan is dit 'n korttermyn doelwit. Dan sê jy ek wil my kwartaal goed slaag met 80%. Dis dan jou mediumtermyn doelwit en jou langtermyn doelwit is om 'n um, matrieksertifikaat te behaal met jy voel ook al onderskeidings onthou om spesifiek te wees met jou doelwitte nou ek dink julle kan ook onthou die SMART beginsel hierdie is nou in Engels maar ek dink julle almal verstaan daarom Engels onthou SMART staan vir spesifiek jy moet spesifiek wees met jou doelwit sê wanneer waar wat hoekom al daardie vragies dan die M staan vir meetbaar jy moet 'n datum daaraan koppel sodat jy nie gesaaitrek word nie en dat jy op die regte trek bly dan attainable so hoe gaan jy dit doen en saam met hierdie kan jy ook dit re, dit moet realisties wees so dit moet haalbaar wees dit kan nie iets wees wat so far fetched is dat jy dit nooit gaan kan bereik nie dan dit moet relevant wees tot jou lewe um, as jy byvoorbeeld glad nie van draf hou nie kan jy nie nou 'n doelwit opstel om volgende jaar die Cambridge te gaan hardloop nie. Dit moet spesifiek of relevant in jou lewe wees en dit moet tydsgebonde wees. So wanneer gaan jy hierdie doen? Ehm um, skryf 'n datum, 'n maand, 'n jaar of wat ook al jy dit wil bereik en onthou om saam met hierdie ehm um, tydigheid ook spesifiek te wees. Groot nou hier is die stappe wat jy nou gaan volg om weer eens hierdie jaar vir jou 'n doelwit op te stel. So hiersoos is nou net 'n voorbeeld van iemand se doelwit. Haar doelwit was om 15 sekondes vinniger te hardloop tydens die interskool atletiek by Eenkoms op 2 Maart. So skryf jou doelwit neer en dan gaan jy nou al hierdie vragies beantwoord om seker te maak jy weet wat jou doelwit is en dat hy spesifiek opgestel is. Dit is nie nodig vir my om hierdie in jou boek te doen nie. Hierdie is sommer net 'n selfverrykingsopdragie wat jy kan doen. So eerstens skryf vir my die nut van jou doelwit neer. Hoekom is dit belangrik om hierdie doelwit te stel? Wat gaan dit watse voordeel gaan jy daaruit trek? Dan die sperdatum, skryf 'n datum neer wanneer jy hierdie doelwit wil bereik teen. Watter hindernisse gaan dalk oor jou pad kom? Sou enige probleme wat jy dalk kan teekom, dan wie gaan jou help om hierdie doelwit te bereik? Jy moet altyd 'n goeie ondersteuningsstelsel hê. En dan watter stappe moet ek neem? So daarso moet dit stapsgewys en hou dit kort en kragtig sodat jy kan weet, ehm, um, hoe houbaar hierdie is want natuurlik as jy nou 50 stappe moet skryf, om een doelwit te te bereik, gaan dit teen een nie gebeur nie. So maak seker dat jy dit kort en kragtig en puntsgewys doen. So hierso het ek nou net weer vir jou gesê, kyk na die vorige skyfie en stel jou eie doelwit op deur dieselfde stappe te gebruik. Onthou, gebruik nou iets wat nou relevant is in jou lewe, um om jou lockdown vet dalk te verloor of om 'n meesterbakkers te word, 'n kok te word of wat ook al. En ehm um, dit is nie nodig soos ek vir jou gesê het, dit is nie nodig om jou boek te doen nie. Doen dit net vir selfverryking. Goed, dit is al vir vandag, graad 11s. Ek hoop dit gaan nog baie goed met elkeen van julle en julle moet 'n heerlike dag verder hê.